Hierdie week staan ek op die plaas en ek ervaar weer die krag van die wind gemeng met vlamme. Ek moet sê dat ek die een oomblik 'n stukkie angs beleef het toe die vlamme tsunami aangerol kom. En net die volgende oomblik staan ek in verwondering oor die indrukwekkende krag en energie van vuur. En in daardie oomblik het ek bitter klein gevoel. Dis hier waar die Here my vinnig weer herinner het aan Jesaja 43 vers 2. En dis met hierdie woorde wat ek julle vanoggend wil groet. As jy deur die vuur moet gaan, dit sal jou nie skroei nie. En die vlamme sal jou nie brand nie. Mag jy vandag weet dat die Vader, die Seun en die Heilige Gees in jou lewe aktief betrokke is. Selfs al voel dit soms vir jou nie so nie. Amen. Kom ek en jy sing dan nou 'n lied. Miskien het jy 'n worsteling hierdie week gehad en voel jy soms of die Here ver is? En miskien het jy getwyfel hierdie week. En kom ons sit net so en dan sing ons lied 518. Voel jy soms of die Here te ver is? Voel jy soms of die Here te ver is? Twyfel jy soms aan God se bestaan? Jy moet glo dat die Here met jou saamloop, dat sy gees oor al met jou sal gaan. Jesus sê, hy kom weer, hy kom by die hemel weer, met basyn en geskaaf, kom hy al sy mense haal. Voel jy soms of die Here te ver is? Twyfel jy soms aan God se bestaan? Jy moet glo dat die Here met jou saamloop, dat sy gees vooral met jou sal gaan. Deur sy woord weet ons Jesus gaan terugkeer na die wêreld met alles daarin. Wat gepreek is, sal Jesus kom heel maak. Deur sy woord weet ons alles maak sin. Hoor hoe sag waai die wind met die glimlach van 'n kind. Maak jou los van die kwaad, dis jou skepper wat praat. Voel jy soms of die Here te ver is? Twyfel jy soms aan God se bestaan? Jy moet glo dat die Here met jou saamloop, dat sy gees vooral met jou sal gaan. Ons skriflees van vandag kom uit Jesaja 61. Die gees van die Here en my God het oor my gekom. Die Here het my gesalf om 'n blye boodskap te bring aan die mense in nood. Hy het my gestuur om die wat moedeloos is op te beer en om vir die gevangenes vrylating aan te kondig en vryheid vir die wat opgesluit is. Om aan te kondig dat die tyd gekom het waarop die Here God genade betoon. Die dag waarop ons God sy vyand straf, maar almal wat treur vertroos. Die dag waarop hy verdien Sion wat treur eer gee in plaas van smart, vreugde in plaas van droefheid, blydskap in plaas van hartseer. En hulle sal genoem word bome van redding, want die Here het hulle geplant om sy roem te vermeerder. En vriende, die Engelse vertaling, die Message van Eugene Peterson sê, "He will give you a bouquet of roses instead of your ashes." Ons gaan net tot sover lees. Vriende, ek blaai 'n week of wat terug op soek na 'n foto en ek sien 'n klomp boodskappe van persone wat die 1 Januarie stuur ons mos maar almal vir mekaar boodskappe aan. En hierdie boodskap is een wat vriende van Oorsee af aangestuur het. We wish you a new year filled with new hope, new joy and new beginnings. En ek dink by myself terwyl ek hierdie boodskap lees, men het ons besef toe ons hierdie boodskappe uitgestuur het aan die begin van die jaar, hoeveel nuwe dinge vir ons voorlê in 2020.
Ons moes nie dink oor kerk wees. Ons moes nie dink oor hoe om skool te hou. Ons moes nie dink oor hoe om werk toe te gaan en hoe om inkopies te doen. Ons moet nie dink oor verhoudings en oor hoe om alles te maak werk in ons lewe. Toe word 2020 die genadejaar van die Here. Die jaar waarin God se kinders gedwing word om stil te raak en in 'n verpligte rus in te gaan. Dit word die jaar waarin ons pleit vir die Here vir genade en dat hy ons met sy genade sal lei, sal beskerm en wysheid sal gee. Dit word die genadejaar van die Here, want in hierdie jaar besef ons meer as ooit hoe belangrik verhoudings is en dat dit baie kosbaarder is as al die besittings wat ons in ons lewe het. Ek het gekies en ek weet daar's 'n klomp mense wat hierdie jaar baie ander name gegee het. Maar ek het gekies om 2020 die genadejaar van die Here te noem. Vriende, maar dit beteken nie dat God se kinders in die genadejaar nie soms moedeloos kan word nie. Dat God se kinders wanneer hulle deur krisisse gaan, nie op 'n plek kan wees in hulle lewe waar dit vir hulle voel asof al hulle hoop en drome in as verbrand het nie. Onthou hierdie volk, ons het hierdie teks gelees waar die volk vir 70 jaar was hulle in ballingskap gewees. Hulle het gedroom en gebid en gepleit van die dag wat die Here hulle daar sal uitlei en wat hulle weer in hulle land sal kan wees. Hierdie volk van die Here gaan terug en dan kry hulle die land glad nie soos wat hulle gedink het dit sal wees of beplan het dit moet wees nie. Hulle kom terug in 'n land wat verwoes is. Stede wat rommelhope geword het en boerderye wat baie nuwe uitdagings gehad het. Vriende, die volk begin om hard te werk vir hulle oeste net om uit te vind dat dit is sodat ander kan eet. Hulle het hard gewerk om geld in hulle hand te hê en dan is dit sleg dat hierdie geld in die sakke beland het van hulle vyand. Hierdie volk het teruggekeer na 'n dorp en na 'n land wat in as is. Vriende, daarom praat Jesaja in ons teks vandag van die mense wat in nood is, die moedelooses. Die ou vertaling stel dit so mooi, die wat gebroke is van hart. Vriende, ons het nie in hierdie jaar so baie gesien nie. Ons het in hierdie jaar beleef hoe mense wat vashou aan God se beloftes gebroke van hart word nie. Mense wat vashou aan die drome en ideale wat hulle gehad het, net om op 'n plek te kom waar hulle moedeloos in die as sit en al hulle drome het verbrand. Mense wat 2020 ingestap het met baie hoop dat hulle besighede hierdie jaar sal floreer. En nou na die middel van die jaar sit hulle hulle eie hoopie as, want die besigheid het verbrand. Ons sien hoeveel mense in hierdie tyd van die jaar so gehoop het dat hulle verhoudings op baie beter plekke sal wees en nou sit hulle in as, want hulle wag vir 'n skeihof datum. Vriende, mense wie se drome en ideale op die as so beland het, want die lewe se vuur was net te oorweldigend. Ons sien gebroke mense. Mense wie se finansies dit nie gemaak het nie. Ons sien gebrokenis van hart as hulle in rye staan vir 'n kospakkie. Maar ons sien ook gebrokenis van hart wanneer ryk mense alleen in 'n plek sit en hulle is eensaam. Dit lyk tog vir my as ons hierdie teks lees, dat God verstaan dat sy kinders vashou aan sy beloftes en nog steeds oomblikke kan hê van moedeloosheid, gebrokenheid van hart. Miskien het jy ook vandag of hierdie week al so gevoel. Miskien het jy gevoel soos die lied wat ons gesing het, voel jy soms of die Here te ver is. Twyfel jy soms aan God se bestaan. Jy moet glo dat die Here met jou saamloop.
nou dan lees ons Psalm 39 vers 19 en die Here herinner ons daaraan dat hy naby die gebrokenis is. Ons lees Psalm 147 vers 3 dat hy die gebrokenis van hart sal genees en dit bring vir ons hoop. Maar jy sien, een van die slegste goed wat gebeur wanneer mense gebroke van hart is, is dat hulle ophou droom. Jy sien vriende, die volk het ook gedroom. Hulle het gedroom van hoe dit gaan wees as hulle terugkom. Hulle het gedroom van hulle land en hoe hulle alles weer sal hervat en sal leef soos wat hulle geleef het voor hulle in ballingskap weggevoer is. En toe hulle in die land kom, toe is die land in as verbrand. Die meeste van die volk het gaan sit tussen hierdie as en hulle het hulle drome onder die as begrawe, dat daar niks van dit oorgebly het. Nehemia was ook 'n man wat moedeloos en gebroken van hart was. Het was nie anders met hom nie. Maar Nehemia het God vertrou met sy droom. Hy het nie sy droom onder die as gaan begrawe nie. En die Here het Nehemia weer geleer om te begin droom. Die Here het Nehemia geroep om te begin om weer die mure te kan herbou. Die as weg te blaas, nuwe drome en nuwe hoop te bring. Vriende, in hierdie COVID-tyd het ons gesien hoe mense ophou droom. Ons het gesien hoe mense al hulle drome en ideale onder die as ingegooi het en net moed opgee omdat hulle nie meer weet hoe nie. Ek staan vandag hier in ons veld wat afgebrand het en ja, hier is niks oor hier. Hier is niks kos vir die diere om te eet hier. En ek kan kies vandag dat die vuur ook my drome verbrand het. Maar ek staan vandag hier en met my hele hart kies ek om soos Nehemia vir die Here te sê, Here, al het die vuur, die gras verbrand en as, sal my drome nie verbrand word. Staan ek vandag na hierdie veld en kyk. En het ek drome dat die jaar voor sal reën as wat ons gewoonlik reën verwag. Het ek 'n droom dat die Here vir ons goeie reënval sal gee sodat die groen gras sal uitsprei. Het ek 'n droom dat die gras wat hier sal opkom beter voedingswaarde sal hê as wat die droë gras sou hê as hulle groen geword het. Kies ek vandag om te bly droom en glo dat ook hierdie stuk land wat in as gekover is, bedek is, om te glo dat ek weer hier sal staan op die groen gras en God sal loof dat hy ons drome waar gemaak het. Vriende, dan kies ek tussen die swart as vandag om te bly droom en te bly hoop vir nuwe lewe. God kom in hierdie teks vandag en hy sê, ek wil julle ruil. Ek weet wat julle in julle hand het en ek wil dit by julle vat en ek wil vir julle gee wat ek het. Want dit is soveel beter en soveel groter. En dan sê hy vir ons, ek wil vir julle gee in eer, in plaas van die smart wat julle het. Vriende, wanneer hulle in hierdie tyd in die Bybel smart beleef het, dan het hulle in 'n as hoop gaan sit en hulle het hierdie as, hierdie verbrande as oor hulle koppe uitgegooi om te wys dat hulle rou, dat hulle swaar kry. Die Here sê, bring julle rou, bring julle as na my toe. Want is al wat jy het, is hierdie hoopies as wat hier lê. Dis al wat jy het, dit het verbrand. Bring dit. Want ek wil vir jou eer kom gee. Vriende, ons ou vertaling sê dit so mooi. Hy wil vir ons 'n sieraad gee vir die as. Hy wil bring vir my die as op julle koppe, sodat ek dit kan afvee en vir julle 'n nuwe kroon kan opsit. Die Engelse vertaling van Eugene Peterson, The Message, is sekerlik vir my die mooiste. Waar die Here sê, bring jou as, and I will give you a bouquet of roses instead of your ashes.
waar die Here voor my en jou kom staan vandag en waar hy sê, miskien is jou drome, ek weet nie wat dit is wat verbrand het nie, ek weet nie wat dit is wat jy die as op jou kop gegooi het en waar jy in smart sit nie. Maar dan sê die Here vandag, bring dit vir my, want ek wil jou kom ruil, ek wil die as vat wat jy het en ek wil vir jou 'n roos kom gee. Ek wil vir jou 'n roos gee in die plek van jou smart en jou as. 'N roos van skoonheid, van nuwe lewe, van hoop. En wil ek en jy God nie vandag vertrou vir hierdie ruiltransaksie nie. Los nie vandag ons as vir hom kom gee, sodat hy vir my en jou rose kan gee in die plek van ons as nie. Maar die Here wil meer van ons ruil. Hy sê, bring ook vir my julle droefheid, sodat ek vir julle vreugde kan gee. Vriende, wat sê God? Hy sê, bring julle trane, bring julle gebroke harte, julle stikkende harte, bring dit vir my, kom huil by my. Onthou jy wat het Jesus ons geleer in die bergpredikasie? Geseend is die wat treur, want ek kan hulle troos. Geseend is die wat hulle trane na my toe bring, want ek kan dit ruil vir troos. En dis wat die Here hier kom sê. God sê, gee vir my julle droefheid, sodat ek vir julle vreugde kan gee in die plek. Waaroor huil jou hart vandag? Waaroor is jy stikkend vandag? Die Here sê, kom ruil dit. Gee dit vir my, sodat ek vir jou vreugde kan teruggee. 'N vreugde, nie oor die omstandighede waarbinne jy is nie, maar 'n vreugde oor aan wie jy behoort, en dat hierdie God in beheer is. Die ou vertaling praat van die vreugdesolie wat hy vir ons wil gee, in die plek van ons treurigheid. Vriende, is dit nie mooi nie, ne? Waar ons trane is, waar die sout trane rol, maak het droog en het kraak. Maar God sê, nee, ek gaan vir julle vreugdesolie bring, daar waar die trane, die sout kom kraak het op jou wange, gaan ek olie insmeer, so dat daar vreugdesolie is, so dat daar herstel sal kom. Het jy al gesien, as jy 'n houttafel het, nee, en dat water boop het geval, en as dit nou nog soutwater is, soveel erger, en die water wil soeke kraakies maak in die hout, en jy veer het af, en jy gooi olie boor, en jy smeer die olie in die kraakies in, hoe die hout nuwe lewe kry. God sê, bring vir my jou trane, dit wat die kraak in jou lewe is, sodat ek 'n vreugdesolie daarin kan gooi, en dit nuwe lewe kan bring. Hy vra ook van ons, bring vir my julle hartseer, sodat ek vir julle blydskap gaan gee. Die ou vertaling vertaal dit die mooiste. Ek sal vir julle 'n gewaad van lof gee, vir julle verslae gees. Vriende, ek het iets verstaan van 'n verslae gees, toe ons hierdie week staan en kyk hoe die vuur 'n groot deel van die plaas net afbrand. In die deel waar ons diere moes eet. Ek het verstaan wat 'n verslae gees is, dat jy net niks kan doen daaraan nie. En die Here sê, kom na my toe, want ek gaan vir julle 'n gewaad van lof gee. Wat doen 'n verslae gees? 'N verslae gees maak dat ek en jy ons toesluit in ons huis, en ons net in ons binneplekkie wil wees, en ons wil nie mense sien nie. Maar 'n gewaad van lof is 'n kleed van lof, dis letterlik wat daar staan. Ek wil vir jou 'n kleed gee van lof. Soos die kleed wat om Josef gehang is, toe sy pa gesê het, hierdie is my geliefde seun. God sê, ek wil 'n kleed om jou hang, ek wil hê jy moet uitgaan, en jy moet lofliedere sing. Jou verslae gees, hierdie dat jy staan en nie meer weet nie, ek wil 'n kleed om jou hang, en ek wil die vreugde wat daar in jou is, wil ek hê met jy met mense deel. Het jy vandag 'n verslae gees? Is daar 'n vuur in die lewe wat jou so omkant gevang het, dat jy met 'n verslaandheid staan en kyk hoe daar net as oorgebly het? Dan wil ek vandag vir jou kom sê, die Here staan voor jou en hy sê vir jou, gee vir my wat jy het, gee vir my jou verslaaggees, want ek wat God is, sê hy, het iets anders wat ek vir jou gee, 'n mantel van lof. Beteken nie dat al die omstandighede verander het, beteken nie dat die môre groen gras gaan wees vir ons diere om te eet het, beteken nie dit nie. Maar dit beteken dat wat ek het, wat swaar is, wat my
moedeloos wil maak, wat my gebroken van hart maak, dat ek dit vandag kan kom ruil by die Here. Dat ek my as vir hom kan gee, sodat hy vir my die mooiste roos kan gee. Dat ek vir hom my droefheid, my trane kan gee, sodat hy vir my 'n olie kan gee van vreugde. Sodat ek vandag vir God my hartseer, my verslae gees kan gee. En hy vir my 'n mantel kan gee van lof. Hierdie asbedekte, rouende mense het gewag op God. En dan lees ons daar in Lukas 4, waar Jesus opstaan in die sinagoge en waar hy preek. En dan preek hy die teks wat ons vanoggend gelees het. Ne? Dan sê hy, die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te verkondig. Hy het my gestuur om die vrylating vir die gevangenes aan te kondig. En die herstel van die gesig vir blindes, om onderdruktes in vryheid uit te stuur, om die genade jaar van die Here aan te kondig. Die oë van almal in die sinagoge was op hom gerig. En toe begin hy hulle toespreek. Vriende, 500 jaar nadat Jesaja hierdie woorde gespreek het, 500 jaar daarna, staan Jesus op en hy sê, hier is ek in lewende lywe. Die God wat gesê het, gee vir my en ek sal vir jou iets anders gee. Hier is ek in lewende lywe. Dan staan Jesus op. Hy sê, 500 jaar terug het Jesaja gepraat van 'n God wat dit wil doen. En 'n God wat dit sal doen vir sy kinders. En vriende, weet ons dat dit presies is wat Jesus kom doen het. Hy het die groot ruilhandelaar geword van God se genade. Ons lees van die Samaritaanse vrou. Ons lees dat sy by die put staan en sy is in as oor haar eie lewe. Sy het 'n dors wat nie geles kan word nie. As mens so by 'n vuur staan wat die hele tyd rondom jou brand, kom daar 'n dors in jou wat jy nie kan beskryf nie. Hierdie Samaritaanse vrou staan en sy het 'n dors wat sy nie kan beskryf nie. Die vuur van die lewe het elke greintjie van die vloeistof in haar liggaam opgedrink. Sy staan voor Jesus. Sy het 5 huwelike gehad. Elkeen van hulle lê in as rondom. En dan kom Jesus na toe en hy sê vir haar, gee vir my wat jy het, sodat ek vir jou terug kan gee wat ek het. Vriende, hoe besonders is dit nie, dat hierdie vrou kom en haar skuldgevoelens vir Jesus gee, en wat gee hy vir haar terug? Vergifnis. Sy kom staan voor hom, en hy gee vir haar in die plek van haar as die mooiste, maar mooiste roos. En in die plek van haar dors sê hy, die wat van my drink, sal in der ewigheid nooit weer dors kry nie. Onthou jy die verlore seun, die een wat sy geld gespandeer het op drank, partytjies, vriende, om te kuier, alles uitgemors het. Hy kom uit in sy lewe, waar sy hele lewe deur die vuur van die lewe verbrand word, en hy sit in as, hy sit tussen die varke se mis, hy huil, hy vat hy as en hy gooi dit op sy kop, en hy sê, wat het ek gedoen? Nou sal ek maar teruggaan na my pa toe, en ek sal 'n werker word by hom. En dan sê God, as hy daar aankom, want dis ons maar die verhaal van God en ons, ne? As hy aankom en hy sê, ek het so droog gemaak, ek het 'n gebroken hart, ek is moedeloos, ek het niks eintlik om te gee as die swart as van my lewe nie. Dan staan God voor hom. En wat doen hy? Sit 'n vinger aan sy ring aan sy vinger, trek vir hom 'n mantel, hierdie mantel waarvan ons gelees het in Jesaja, 'n mantel van lof aan. Kom ons hou partytjie. Die Here sê, gee jou as, sodat ek vir jou my mooiste roos kan gee. Vriende, en dan nooi hy vir my en jou om deel te wees van die mense wat hy roep, om oral waar ons kom en ons as hoopie sien in mense se lewens, om oral daar roosbosse te gaan neersit. Om oral 'n bouquet of roses instead of your ashes, sê die Here, vir mense te gee.
dan nooi hy my en jou en hy sê, elke nou en dan gaan jy by 'n ashoop verbykom. En ek vra vir jou, gaan sit net een roos van hulle vir hulle nie. Ek wil dankie kom sê vir elkeen van julle wat in die tyd wat ons letterlik as om ons gehad het, rose kom sit het. Om te sê, hou moed. Want God is getrou. En nou wil ek vandag vir elkeen van u vra wat moedeloos is, wat swaarmoedig is, wat bedruk is in julle harte. Wil jy nie God vertrou nie? Wil jy nie jou as optel vandag en vir hom gee, sodat hy vir jou 'n bouquet of roses, 'n hele bos rose in die plek daarvan kan gee nie. Amen. Here, soms verstaan ons nie. As ons in 'n veld moet staan waar daar eens drome en hoop was van kos wat afgebrand is teen die vloer nie. Here, die swart is nie eens mooi nie. En ons verstaan dan wat 'n verslae gees is. Maar vandag, Here, weet ons dat dit nie is waar God se kinders stop nie. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat Jesus gekom het en dat hy in Lukas 4 kom sê, hy is die vervulling van hierdie teks in Jesaja en dankie dat ons vandag mag weet dat hy 'n ruiltransaksie met ons kom doen en dit kos ons niks, dit het hy seun gekos. Here, ek wil bid vir elkeen wat vandag na hierdie boodskap luister en na hierdie gebed luister en wat sê, Here, ek het soveel as op my kop gegooi want ek kan nie meer nie, ek weet nie meer nie. Ek wil bid en vra, Here, dat u daar waar hulle as is, vir hulle dit sal neem en dat u vir hulle rose sal gee in die plek daarvan. Ek bid vir hulle, Here, wat se wange papsop nat gehuil is in hierdie erediens. Wat net nie meer die sluise kan keer nie, dat dit so oorweldigend seer is. Sal u 'n vreugdesolie bring. Dan bid ek, Here, kom trek vir ons 'n mantel. 'N mantel van vreugde aan. 'N mantel waarin ons weer kan juig en jubel oor die God wat ons aanbid. Dankie, Here, vir elke belofte in die woord en dankie dat ons in die as van ons lewe kan vashou aan die woord wat lewendig is en waar is en eg is en wat ons altyd optel uit ons as uit. Ons eer U daarvoor in Jesus se naam. Amen. Vriende, ons het so voorreg want ons ken 'n God. 'N God wat groter is as al die goed wat in die lewe oor ons pad kan kom. Kom ek en jy sing vandag 'n lied oor hierdie God. Sommer net daar waar jy is. Turned into wine, open the eyes of the blind, there's no one like you, none like you, into the darkness you shine, out of the ashes we rise, there's no vandag wil ek julle groet. En as jy miskien jou drome onder die as begrawe het, wil jy nie hoor as die Here in hierdie seën groet vir jou sê, bring na my toe die as, sodat ek weer vir jou drome kan gee nie. Mag julle weet dat die genade van die Here voor julle sal uitloop, dat hy vir julle in die plek van julle as
bosse rose sal gee. Mag jy weet dat die Here onder jou is in tye wat jou hart swaar is om jou te dra. Maar mag jy vandag ook weet dat die Here in jou is, sodat daai vreugde en daai mantel wat hy vir my en jou beloof het, joune kan word. Weet dat die Vader, Seun en Heilige Gees met elkeen van ons in hierdie week sal wees. Amen. Die Here seën jou en bewaar jou, skyn sy aangesig oor jou, mag hy genade bewys. Die Here draai sy gesig na jou, mag hy jou vrede.